Goeiedag almal, die story van jou lewe en gister het ons gesels, moenie soos 'n kind wees nie. En vandag, baie belangrik, 'n fondasie waarop jy suksesvol jou toekoms kan bou. Is jy 'n gewer, iemand wat baie maklik gee, of is jy iemand wat net wil hê? In Engels, are you a giver or a taker? Of is jy 'n gee mens of 'n ontvang mens? Die sielkunde wetenskap verdeel mense in twee groepe, die wat gee en die wat vat of net wil ontvang. Nou gewers is soek gedurig maniere om behulpsaam te wees en om aan ander te gee. Ontvangers daarenteen fokus daarop om soveel as moontlik van ander mense te kry. Ons lees ook van gewers en ontvangers in die Bybel, givers and takers, Matteus 26 vanaf vers 6. Toe Jesus in Betania in die huis van Simon die Melaatse was, kom 'n vrou na hom met 'n albaste fles met baie kosbare salf en sy gooi dit op sy hoof uit terwyl hy aan tafel was. En ons lees dat die disippels baie ontsteld hieroor was, want in hulle oë was dit 'n vermorsing. Maar kyk net na Jesus se reaksie op wat die vrou gedoen het. Matteus 26 vers 30. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig sal word in die hele wêreld, sal ook gespreek word van wat sy gedoen het tot 'n gedagtenis aan haar. Nou weet jy wat, hierdie vrou het die huis binne gegaan en plus minus 60.000 rand se parfuum op die kop van Jesus uitgegooi. Mense praat van die albasterfles, die waarde daarvan nie. Die waarde van hierdie parfuum was die ekwivalent van 1 jaar se loone in daardie tyd. Hierdie vrou Maria, die prostituut aan wie Jesus kort voor hierdie gebeurde genade betoon het, het hier haar karakter as 'n gewer bewys. Daardie wonderlike genade van God aan haar betoon, het haar hart gesmelt en sy het daarna die begeerte gekoester om iets te gee en om iets te doen om haar waardering vir daardie liefdevolle genade te toon. Sy was glad nie bekommerd oor die koste verbonde aan hierdie daad van dankbaarheid nie. Sy het alles op die hoof van Jesus uitgegooi. Dink so 'n bietjie hieroor. Wat Jesus vir jou gedoen het, was 'n daad van ware, opregte, onverdiende liefde. Hy het alles vir jou gegee sodat jy ook kan gee en om suksesvol te wees. Lukas 6 vers 38 sê, gee en aan jou sal gegee word. 'N goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in jou skoot gee, want by dieselfde maat waarmee jy meet, sal weer vir jou gemeet word. Nou Jesus kom eindelijk hier in hierdie vers met 'n uitdaging na jou. Wil jy suksesvol wees? Wil jy meer en meer ontvang, vra die Here? Gee en vir jou sal gegee word. Jy weet, Judas was nie 'n gewer nie. Hy was 'n vat, neem, ontvang mens. Hy was 'n taker. Dis wat hy gesê het op hierdie daad van Maria, Johannes 12 van vers 4. Toe sê Judas Iskariot, waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê, nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehad het en die bydraes geneem het. En omdat hy 'n vat, ontvang, 'n teiker mens was, het hy nie die daad van onvoorwaardelike liefde hier onderskei nie. Hy kon dit nie onderskei nie, want sy fokus was verkeerd. Judas was daar bloot om iets uit sy verhouding met die Here te kry. Hy was nie 'n gewer nie, maar bloot net 'n selfsugtige ontvanger. Wat kan Jesus vir my doen? Wat 'n voordeel kan ek hier uittrek? Die Here gebruik 'n hele hoofstuk in die Bybel wat ons vertel van 'n man wat net 'n ontvanger was. Daar in 1 Samuel hoofstuk 25, jy kan gerus daar die hele hoofstuk gaan lees. En daar was 'n man in Maon met die naam van Nabal wat sy boerdery in Karmel gehad het en hy was baie ryk. Hy het 3000 skape en 1000 bokke gehad, maar hy was grof en boosaardig. En ons almal ken die storie hoe Dawid en sy manskappe die herder van Nabal se kudde goed behandel het en ook soms gehelp het om die skape op te pas. Net hulle teenwoordigheid het die skape alreeds opgepas, maar toe Dawid vir Nabal vra om ook een van die skape vir hom en sy manne te slag, was Nabal woedend.
1 Samuel 25 van vers 10. Maar Nabal het geantwoord en gesê: "Wie is Dawid? En wie is die seun van Isaï? Daar is vandag baie dienaars wat hulle loskeer elkeen van sy heer af. Sou ek dan my brood en my water en my slaggoed wat ek vir my steeders geslag het, neem en aan die manne gee van wie ek nie weet waar hulle vandaan kom nie?" Nou die vraag: identifiseer jy dalk met Judas en Nabal, of identifiseer jy met Maria, die vrou wat alles gegee het? Wat is die storie van jou lewe in hierdie opsig? Lukas 6 vers 38: "Gee en aan jou sal gegee word, wat met dieselfde maat waarmee jy meet, sal weer vir jou gemeet word." En dan wil ek afsluit weer eens met hierdie vraag. Dink daaroor na. Is jy 'n giewer of is jy 'n selfsugtige taker?